In hierdie video sal ons die betekenis en doel van 'n testament bespreek. 'n Testament is 'n geskrewe dokument wat uitdruk 'n persoon se wense rakende die verdeling van hul boedel, bates, eiendom en laste na hul dood. Dit word deur die Testamentebeheerwet 7 van 1953, wat die formele vereistes vir die opstel en uitvoering van 'n geldige testament uiteensit. Vir 'n testament om geldig te wees, moet dit skriftelik wees, onderteken word deur die testateur of deur iemand namens hulle in hul teenwoordigheid, en deur twee onafhanklike getuies gesien word. 'n Testament dien verskeie noodsaaklike doeleindes. Dit verseker dat die testateur se bates volgens hul wense versprei word, wat verhoed dat die boedel onder die standaardreëls van intestate erfopvolging hanteer word, wat moontlik nie die testateur se begeertes weerspieël nie. Dit maak ook die aanstelling van 'n eksekuteur moontlik wat die boedel sal bestuur en verseker dat die testament soos bedoel uitgevoer word. Deur die testateur se bedoelings duidelik uiteen te sit, kan 'n testament potensiële familiegeskille oor bateverdeling verminder. Dit kan ook voogte vir minderjarige kinders aanstel en verseker dat hulle deur geselekteerde individue versorg word. Daarbenewens, 'n goed opgestelde testament kan help met belastingbeplanning deur die boedel te struktureer op 'n manier wat boedelbelasting en belasting verminder met inagneming van wetlike riglyne. Kortliks, 'n testament in die Suid-Afrikaanse reg is meer as net 'n dokument, dit is 'n regsinstrument wat sekerheid, beheer en beskerming oor 'n mens se boedel bied. Dit verseker dat 'n individu se wense geëerbiedig word, verminder potensiële geskille en bied sekuriteit vir afhanklikes. Deur die betekenis en doel van 'n testament te verstaan, kan toekomstige regspraktisyns en burgers die belangrike rol wat dit in beide die reg en die samelewing speel, waardeer.